Dit is internasionale radiodag. Kobus Rudolf, uitsaaier, lektor, konsultant, radioomroeper, Groot FM 90.5. Biltongeter. Biltongeter. Soto spreker. Soto spreker. Ja, doe my hulle môre in. Ja, doe my hulle. Ja, oké. Okay. Ja, ek dink. Ja, pragtig. Ek is baie bly met hom. Hallo Henry. God sou dit. Daar is hy. Vrede daarso. Daar is hy. Ja. Klas Chapo wen. Dis aggressief. Sorry. So baie welkom. Dit was nou lekker. Kom ons vat nou eers heeltemal terug voor ons by radio kom. Net koop as jy ons wat jy nie ken nie. Nee, van waar af is jy? Waar het jy groot geword? Ek is 'n Pretoriaaner. O, so hier is jou dorp. Hele lewe 2 jaar in die weermag gewees, Oudtshoorn en natuurlik grens toe, maar die res is ek Pretoriaaner. Ek dink is die beste stad in die hele wêreld. Fenomenaal pragtige plek, so ek is lief vir Pretoria, groot geword hier. Afrikaans Hoërskool, Tikkies, so alles in Pretoria. En slegs my baie snaaks net toe ons radiostasie begin het, Radio Ripple, jare terug. Dit was 2 weke op die lug, Henry, toe bring my ma vir my briefie. Toe ek net leer skryf op skool. En toe ek op die briefie geskryf, hallo ma, ek is lief vir ma, ek gaan eendag my eie radio maak. Wow. Dit het ek nie geweet nie. Het nie dit geweet, ja. Iewers moes iets daai ding by jou aangewakker het. Ja, dit was nogal... Maar dis die ander ding, wat jy het gaan swat, hoe dit gebeur dat jy radio, het jy altyd geluister, het jy as kind geluister, my ma het LM Radio Skelm geluister onder die duwei. Wie, ek het, kyk, ek kom uit 'n kultuurhuis, my ma, my pa was al 2 skrywers gewees, my ma was komponis gewees, en ek was net van kleins af gefasineer deur radio. Toe sê my sister Kerel eendag vir my in die sitkamer, sê maar, wil jy nou soos Rocco Erasmus heeldag boodskappe vir huisvrouens uitsaai. Ja. Toe sit dit my totaal af. Toe dacht, nee, dis nie wat ek moet doen. Nee, dit gaan ons nie doen, ja. Ja. En ek het skool begin, ek was 3 jaar by die skool, soete gegee by Hoërskool vir Woordburg, Centurion. Ja. En toe voel ek net my, jesie, ek wil nog steeds uitsaai. En toe ek audisie gaan doen by Radio Suid-Afrika, by die SAK, toe ek daar begin werk, 6 jaar by radio, en 6 jaar by televisie, en toe ons de Radio Ripple begin in 1995. So het is nou... Ek sê vir my studente by Boston, ek gee radioklas daar ook. Vraag vir hulle, wanneer is julle gebore? Nou sir, 1995. Ja. So skryf ek op die bord 1984, maar nou weet hulle, ek is nie so jong. Ja. Sê ek, dis toe ek met radio begin het. Jo. Uitsaai weer, soos 33 jaar. Ja. Jy praat sê van die 1984, kan jy jou eerste dag op lig onthou? Ek onthou dit baie goed, Henry, is 'n interessante vraag. Laurens Fourie was 'n programmaker van formaat, hy dramas opgevoer en sommer dokumentêre gedoen wat in 'n drama verwerk het. Ek is in die ateljee, onthou daai het ons gebroadcast. Ja. Jy weet, goeiemôre en baie welkom by Radio Suid-Afrika. Jy het 'n radiostem gehad. Jy moet ja. Wie nog voor dit in 60er jare, regtig hierdie ouens uitgesaai met pakke klere in 'n das. Toe was dit nie TV nie. Hulle was groot sterre. Hulle was nou celebrities. En ek is saam met Fransjo van Wyk in die ateljee hier in 1984 en uiteindelik kom ek nou gedoen 'n versoekprogram saam met hom en ek lees: hallo, Marie van der Walt stuur vir haar ma en haar niggie baie groete, geluk met jou verjaarsdag. Toe ek uit dat leed kom te roep om Laurens Fourie my, toe sê ek, kom sit hierso. Nou het my ouers ook geken. Hy sê vir my, wat maak jy? Ek sê, wat bedoel oom? Hy sê, hoekom praat jy so snaaks in dat leed? Ek sê, oom, maar ek saai uit. Hy sê, maar hoekom verander jou stem? Hoekom klink jy anderste? Hy het daai dag vir my geleer, wees natuurlik hierdie van, hulle, hoe jy... Dit werk nie so nie. So. En baie ons het doen. Interessant hier gesê van die onderwys nie, as jy kyk na Leon Schuster ook. Hoeveel ons uit onderwys, ek dink aan Manny Kitching, wat legende geword het daar, toe dit nog Radio Oranje was in die Vrystaat. Ja. Maar nou is hy weer terug in die onderwys. Ja, jare, maar dit is interessant wat baie onderwysers... Ja, amper as hy communicatie dit amper bind, daar vorm van communicatie. Ek het baie respect van onderwysers. Een onderwyser is een ongelooflike veelsidige persoon. Hulle moet die kinders hanteer, hulle moet boeke doen, hulle moet admin doen, hulle moet operettes afrig, rugby afrig. So dis baie veelsidige mense, onderwysers. Ek wil, vinnig as ek het verkeer doen, maar ek wil by jou uitvind, jy weet die verskil tussen 'n nasionale stasie, vir jy weet vir ons kyk ons luisteraars en 'n gemeenskapstasie soos, en hoe begin jy iets soos 'n Ripple, en hoe werk jy lisensies? Ek dink is 'n bietjie agter die skerms. En ek is ook baie bly, jy het Oudtshoorn oorleef, en ek weet, jy het geweet, die baas is al die jare met die hoogste selfmoordsyfer gewees. Ons het gevou op Oudtshoorn. Ja, ja, badkop, dit was, badkop. Wie, dis, maar, en Luipertsvallei, ja. Nie lekker nie. Ons gesels met radio legendes, vanoggend is internasionale radio dag, jy kan ook sien as iemand op radio werk, jy sien nou achterkop op die camera, Riva Skooman het verskyn. Jy het nie geweer as die camera achter jou nie. Ek het glad nie. Mens weet nie wat jy aangaan het, dit is so uniek. Jy het my laat skrik. Baie welkom, jy het net so verskyn. Ek is nou bang. Nee, moet nie wees. Nee, jy ken van keier en jy ken van microfone. Voor ons aangaan daar, wil ek het sê,
Nelia Oosthuizen sê, goeie môre my gunsteling mense, my seun of ja, man, versamel wikies, en toe stuur sy vir ons Radio Ripple wiki, wat hy toe gestrand ontdek nog. So nou, ek weet, jy het verskillende agtergronde, maar nou het jy gepraat ook waar jy nou als gedoen het, ons gaan nou kom met hoe jy stasie begin. Mariva, net vinnig vir die mense, hoe lang is jy al in radio? Ek het begin toe Ruben, my oudste seun, 2 maande oud was jornaal. Hy is nou, soos julle weet, een man van 23. En hoe het begin vir jou? So, 23 jaar. Wat is die eerste ding? Dis die mooiste story ooit. Ek het Bloemfontein toe verhuis van hier af. Ek het hier geswaat, hier gewerk vir Truk, die destijdse Truk. Mm. En toe verhuis ek Bloem toe. En ek was eintlik 'n bly by die huis mama, dis wat ek wou wees. Mm. En toe het my haarkapper, wat ek in Bloemfontein ken en geken het vir 100 jaar, vir my gesê, ek wil 'n advertensie op die radio hier in Bloemfontein sit, maar hulle vra R100 vir die stem. Dis my verskriklik, ek kan nie. Sal jy die stem vir my vernie doen, dan doen ek jou hare vir die rest van jou lewe vernie. Waar is jy nou? Wow. Maar anyway, waar is jy nou? Van hy belofte. Toe maak ek 'n advertensie vir die haarsalon en toe het Albi Groblaar my gebel. Mm. Ja, en so het ek toe besluit, wel, ek het dit nog nooit gedoen, ek kom ons traai dit. En ek het die stemtoets gedoen in Jornay. As ek vandag vir jou sê, ek het nooit teruggekyk nie. Mm. Ek het nooit, nie een keer teruggekyk nie. Dis 'n lekker beroep, nie? Dis heerlik, Kobus. Dis heerlik. Kijk, om betaald te word soms om vir my nonsens te praat, dis fantastisch. Ja, man. Jy kan ons nie beter vir nou dan intelligente klink. En ons kan nonsens praat, ons. Sjoe. Maar nou, soos jy nou praat, ek jy praat van Bloemfontein, jy was by van die grootste stasies, gemeenskapsstasies, net vir die ouens wat kyk en luister, jy weet, wat is die verskil tussen kommersiële stasie en gemeenskapsstasie? Ons het 3 sektore in Suid-Afrika. Publieke uitsaaier, dis SAIK met sy 20 stasies. Kommersieel, daar is omtrent 36 van hulle. Mm. Die verskil tussen kommersieel en gemeenskap is, kommersiële ook kan wins maak, jy kan die geld in sy sak druk. Mm. Die groot probleem in Suid-Afrika, en ek sê dit is 'n probleem, hulle het gemeenskapstasies nie winsgewend gemaak. Dit moet 'n non-profitable maatskappy wees. Mm. Nou, ek kan wins maak, maar kan nie my sak steek nie. So ek sê, IKASA het vir gemeenskapstasies een mandaat gegee om te misluk. Ja, want jy kan jyself graag die bevoordeel nie, en ek bedoel, dit moet nog steeds mensheid blijf. Jy kan die beleggers kry nie, jy kan die geld inkry om die stasies te uitbrei. Iemand moet nog steeds die lewe maak. Dis die een punt wat hulle doen, en die ander punt is hulle vir gemeenskapstasies te swak senders gegee. Mm. Die mense kan hulle nie opvang nie. Ek en dit is die grootste probleem met gemeenskapstasies in Suid-Afrika. Mm. Die ouders, die mense kan nie optel nie. Want gemeenskapstasies is wonderlik. Ek was jare nou kommersieel gewees, jare. Die meeste van my loopbaan was ek kommersieel. En waar ek nou is, is het lekker vir my om hierdie te doen. En net te ontspan in dit, en dit te geniet. Mm. Maar dit is precies soos jy terug sê, mens moet kos op die tafel sit, ek is een maak, het kinders, en dit is nie so winsgevend nie, dit is, ek denk is tyd om weer geschiedenis te maak, en hierdie ding te verander. Ja, kom, Jornay, geef my geld af. Ek wil net iets noem, nee, my opinie is, elke radiostasie in Suid-Afrika, in wereldwijd, is eindelijk een gemeenskapstasie. Ja. Ek gaan nou die naam noem, 702. As 702 nie vir sy gemeenskap uitsaai nie, vir wie saai uit? Ja, verseker. So, jy moet jou gemeenskap dien. So, jy kan die grootste kommersiële stasie wees. As jy nie jou gemeenskap dien nie, gaan hulle jou los. Dat gaan nie bestaan nie. Ja, verseker. Ek wil nie oor hulle praat nie, want hulle omroepers vra R70.000 aand vir ceremoniemeesterwerk. Regtig? Ons gaan nou verder gesels, erewoord. In die Atelier Internationale Radiodag en ons praat met Kobus Rudolf en hy is uitsaaier, lektor, consultant en Riva Skooman, radioomroeper, vir nou, soos ons hoor, 23 jaar al. Nou, ek is nog 'n groentjie. Ek trek nou maar op so'n 6 jaar. Maar mens leer so baie. Ja. En vir my is radio die mees onmiddellike medium. Ja. Nie is televisie so nie. As jy sê, wat is daai woord nou weer in Engels? Dan SMS iemand. Ja. Jy het onmiddellike reaksie as jy 'n vraag ook het. Hy is nou. En hulle gesels sal. Hy is nou. Het julle interessante staaltjies of, weet, en as mense wat regtig net radio luister, reg deur die dag, jy weet, of geweldige fans word, partykie met jouself iemand probeer blok, hulle raak manies oor radio. Ja. Met julle interessante staaltjies van Riva. Dis baie hartseer om iemand te blok. Dis regtig, dis hartseer, mens voel sleg. Maar daar was in my jeug, toe ek nog jonk was, was daar iemand by die eerste radiostasie in Bloemfontein, wat Atelier toe gekom het en my gevraag om te trou. Ek het nie ja gesê nie. Maar ek sal dit nooit vergeet nie, want
op die knie, blomme, die hele... En ek bedoel, ek ken hierdie vriend nie van een dag oud. Ek sal dit nooit, maar dit is sweet. Jy weet, dit is een mooi gebaar. Ja, Henry. Dit is baie sweet, het was baie sweet na hulle sy geweer gevat het. Mens moet oppas vir sikke, daar is sikke mense ook. En dit is ook baie interessant, as mens het Google, daar is een geweldig baie radioomroepers al in parkeerareas doodgeskiet. Wat uit die werking kom, met mense raak so kwaad, vooral in Amerika. Jy weet, as jy, vooral as jy, ja, soos jy dit gehad, en as jy baie uitgesproken, en as dit baie uitgesproken is, of shock jocks is, en dit is rettig, hulle sê dat dit een baie gevaarlike werk is, want jy weet nooit wanneer jy iets sê, wat iemand trigger. Wat vertel jy my nou, na 23 jaar is ek nog hier? Jy weet nie wie daar so psychokie wat. Ek het al omgehad met my gebel, wat baie kwaad van my was, en sê, jy praat my oor die radio, en dan praat ek met jou terug, en dan antwoord jy my nie, wat is jou story? Ja, hy was baie ernstig. Wow. So, en toe begin van die ander oppers ook soke oppervel kry. Vreemde, maar die ander ding ook is, soos julle nou wat in hierdie program is, nou besluit een baas, ons haal julle af, sit iemand anders op, dan kla die luisteraars, asjeblief, waar is Henry Jornhuis, hulle is woedend vir die stasie, maar verder so 6 weke, nou begin hulle die nieuwe ou gewoonte raak, haal jy hom af, dan beklei hulle weer met jou, hoekom haal hierdie ou af, hy is nou ons maaike, hy is ons vriend. Dit is een van die eerste dinge wat ek altijd vir ou sê wat in die radio wil kom, is die ding van die dikvel, en jy moet verstaan, hulle gaat vir jou gun hou, maar tot hulle jou gewoonte raak, en ek het die voorreg en chaos gehad om Rian van Heerden sy show te moes vervang. En ek het my hele leven nog nie soveel uitmel gekry, terwyl jy uitsaas, hulle hou jou bel ook, en sê, jy is die pathetiest. Ja, dis so, ja. Wat die swakste ooit, jy is vervelig, en geen mens, ek wil, hy is ontzettend een goeie radioomroeper. So, om enigszins dit te probeer doen, maar dis hoe jy leer. Maar dat ontzettend die enige omroeper, as iemand jou bel en jou uitvreet, en jy moet net besluit, water van eens. Ja, jy moet rechtige dikvel, jy moet, maar wat vir my rechtig erg is, is dat mense, hulle ken jou nie as mens nie, maar hulle voel, hulle leer die reg om jou uit te kruid en te beledig, en soos jy sê, dit is vir elke omroeper, is dit een skok, maar ek dink met die jare, dan raak jy gewoon daar aan. Dit is maar, jy weet wat jy doen, jy raak die belangrijkste ding, en dit is vir een omroeper, vir my, jy moet jou luisteraars lief hê. As jy nie vir lief is nie, dan moet jy ander werk. Kom, jy noem een ding die hele tyd, en ek weet jy ook, Riva, en dit is luisteraars. Het gaan oor, jy het nie een radio, sonder een luisteraar is dan nie een radiostasie nie. Daar is drie elemente, daar is jou luisteraar, daar is jou radio, en daar is jou aanbieder. Nou, het een mens, waar sal jy sê, wat er facet speel die belangrikste rol? Sê jy sê, dis jou luisteraar, of is dit jou omroeper, en dan wil ek daarby voeg. Gaan het op die stadium meer oor die persoonlikheid, of meer oor die stem? Dit gaan definitief deesdaal meer oor die persoonlikheid. Ek hoor al hoe meer stemme wat nie eintlik radiovriendelik is nie, maar wat wel die persoonlikheid het. Toe ek en Kobus beginne, denk ek, was het definitief oor die stem. Dat was die mooi, prachtige stemme, maar ek denk dit het verander. Maar wie het baie verander vir my was Mark Gilman, was op 5FM. Met die irriterendste stem, denkbaar, en jy het so gepraat, en so, jy wacht, so, en dit was amazing, en jy het gedink, dit skeer net vir my pal, en toe, jy het so gewoon aan geraak, dat die ander ons vir jou skoon boring geklink het, toe dit weer eens, toe hy vat, ek het nou mooi woord uitgedink, jy is in die publieke oor, jy is so slim, die belangrike ding is, en dit is weer eens, jy moet lief is vir jou luisteraars, maar jy moet, en dis wat verander het, waar die persoonlijke inkom, jy moet oprecht wees. Ek val al die voorbeeld, Sandberg Jansen, is een dove man, wat rugby kommentaar gelever het op een wedstrijd, maar hy klink so. Ek meen, jy kan natuurlijk nie hoor wat hy sê nie, maar hy was sincere, hy was oprecht, en dit aanvaar enig iemand, en niemand hou van valsheid nie. So as hy ou oprecht is. Die mense is geweldig geskok, as jy een persoonlijke ontwerp het, of gecreëerd het, op een radiostasie, en ontmoet jy rechte leven, en jy gaat nie diezelfde mense, want jy kan dit doen. Net vinnig, nostalgies, wie mis jy op die radio? Wat is stem mis jy, om te luister? Jo, jy vraag verskillike woeste ding, ek dink, ek gaan teruggaan naar radiostasie, Springbok Radio. Ek dink, Springbok Radio het toegemaak in 1976, met die koms, en dis al redelijk om hy toegemaak het, met die koms van televisie. Televisie het Springbok Radio laat sneeuw. En ek dink dis een geweldige nostalgische stasie vir baie mense. Wat sy vinnig daan dink, al die programma wat hulle gehad het, ek vinnig moet dink, wie mis ons die program, soos nie die stem nie, Staalburger. Allemaal praat nou nog daarvan, but dit was gewees, dis voorbij. Jy kan het nou weer probeer herskip, but it's not the same. Dit is nie meer daan. Riva? Ek
dink omdat my begin daar was, mense soos Manny Kitching, Bruce wat intussen oorlede is al, en selfs iemand soos Jaco de Wet, jy weet, die mense wat ek saam mee begin het, Eddie Goldberg, jy weet ek mis hulle. Ja, ja. Ek mis om hulle te hoor. Dis vir my nie dieselfde nie. En deesdae is dit natuurlik neig die mense en ek verstaan dit heeltemal na jonger stemme ook. So ek mis die old school. Jy weet die mense wat van die begin af daar was, ek mis hulle. Ek mis dit. Robin Alexander. Ja. Robin, ja. Wat Orion, ja. En Jet Jungle. Ja, ja, ja. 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 Hulle gaan verder. Hulle vat ons nou baie verder. Hier spring ons al vir my. Ek het nou 'n vraag gehad, maar nou het ek heeltemal vergeet wat ek wou gevra het. Soos in totaal. Iets oor radio? Miskien. Maar dit gebeur ook in radio, nee. Ja, ja. Jy het 'n onderhoud hier byna al. Wat jy sê toe Springbok en ek onthou daar's iewers 'n webblad wat probeer ek om kry wat hulle alles gelaai het. Hierdie ou het al die tapes gehad, hy kort blykbaar een. Hy het alles gerekord. Regtig. Vir jare en hulle dit nou in argief en toe het hulle dit nou opgesit dat jy dit kan kry op die internet. Weet, LM Radio bestaan ek nou weer, ne? Ja. Chris Turner het om begin, ja. Hy is in die Hoedspruit, en hulle het nou weer LM Radio, ja. Kan jy geloof, LM Radio. Hoor jy, so kan ons nou ontsettend praat, dis wat ek wou gesê het. Jy het gesê, televisie het Springbok Radio toegemaak, en op die noot, is my volgende liedje wat ek gaan speel op die radio, is Video Kill the Radio Star. Ja, ek het geweet, jy gaan dit. I hate you for that. I hate myself for that. Video didn't do that. Nee. Hy didn't kill the radio star. Hy dit, radio, jy sit ons dan nou. Radio sal altyd nog bestaan. Ek stem met Kobus, ek sekondeer, ek wil vir jou nou sê, radio sal miskien verander, maar nooit doodgaan. Hy gaan nie uitstaan. Daar, nooit, nooit doodgaan. Nooit. So jy met jou mooi jong gesigie, Henry, jy kan maar weet, jy gaan altyd 'n job in radio. Nee. Dankie, Riva. Ja. Ek voel geëerd, ek voel goed. So mama, ek sal nie vroeg nou weer aan mama se deur kom klop nie, ek sal nog vir myself kan sorg. Ja, mama, ek is nou oud, so mama, ek gaan daar aan jou deur kom klop.